20 Minute Setswana beat on. Hello abuti, hello ausi. Dumela ausi. Dumela boetie. Dumela. Wat leer ons vandag? Ngwanana o motle. O, ons leer hoe om die woord mooi te gebruik om mense te beskryf. Kom ons leer eers 'n paar nuwe woorde. Die woord vir meisie is Ngwanana. Banana. Die woord vir seun is mosimane. Mosamane. Die woord vir vrou is mosadi Mosadi. en die woord vir man is monna. Kom ons kyk nou hoe sê Abuti mooi vrou. Mosadi o motle. Mosadi. Motle. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Wanneer ons sê Mosadi o motle sê ons eintlik vrou wat mooi is. Die o beteken wat en is. Tle beteken mooi. Maar ons sit 'n mo by, so dit word motle, want ons praat van mosadi. sien julle die patroon? Abuti, hoe sê ons mooi meisie in Sesotho? Ngwanana o motle. Banana. Motle. So hoe sal ons sê mooi man in Sesotho? Monna o motle. Motle. Baie mooi. En hoe sal ons sê mooi seun in Sesotho? Moshimane o motle. Mosamane. Motle. En nou kan jy mooi gebruik om 'n persoon te beskryf. Totsiens Abuti. E sala hantle. Sien julle volgende keer.